Wat is 'n nisboer? Dis een vraag met baie antwoorde. Dis iemand wat droom, dink en by uitstek doen. 'n Baanbreker wat eindelose moontlikhede in 'n klein begin sien. Of binne 'n groot boerdery 'n nisruimte skep. 'n Nisboer is iemand wat op 'n algemene manier met 'n nisproduk boer. Of op 'n nismanier met 'n algemene produk. Dit alles en meer om van ons land en landbou 'n beter plek te maak. Welkom by ons nuwe seisoen. Mali besoek hierdie keer groot kommersiële nisboere. Philip gaan verskaffers en tegnologie ondersoek, terwyl ek en Simonia en Chris weer na nisboere gaan reis wat vir ons nuwe moontlikhede wys. Boop dit het ons 'n nuwe gesig. My naam is Russell Dupree en ek is opgewonde om 'n nuwe toevoeging tot die nisboerespan te wees. Ons paneel met 'n paar bekende gesigte en Corneille, hoe gaan dit vandag met jou? Het gaan verskriklik goed, dankie Russell dat jy vra. Ek is die bemarkingsdirekteur van Rolfes Agri en my werk is om die res van die manne te laat lag. En Philip? Ek is die hoof van plantvoeding en presisieboerderydienste by Laagvlak en ons lekker om hier te wees, Russell. Dr. Freddy Denner, jy's ons gas vandag. Vertel ons meer van wat jy doen. Ja, ek is direkteur navorsing en ontwikkeling by Rolfes Agri. So ek is betrokke by al die nuwe produkontwikkelings wat hierdie manne verkoop en is lekker om hier by julle te kan wees. Hierdie seisoen is bietjie van 'n ander konsep waarna ons kyk hoe kan 'n nisboer 'n kommersiële boer word. Ek dink dit is 'n baie oulike idee. Ons kyk na kommersiële boere wat uit hierdie kommoditeitswêreld uit beweeg het deur iets unieks te doen en ons noem dit hulle is 'n nisboer. So as 'n voorbeeld wat ons nou gaan sien is Rugani wat eintlik 'n wortelboer is, maar sy nis wat hy geskep het is. Hy het sy wortels nie net op die mark gaan lewer nie, maar hy het 'n sapfabriek gesit. So kom ons gaan na Mali toe en ons kyk wat hy vir ons vertel van die storie. Dan goed. Mali besoek Rugani Juices. Dis 'n produk wat al hoe meer bekend op Suid-Afrikaanse winkelrakke raak. Rugani juice follows a process of natural farming. So we've got a 3-year crop rotation cycle. So what that means is after harvest, a pivotal harvest after a particular year, we plant it with various grasses, legumes and so forth. And that brings nutrients back to the soil. And the soil is rejuvenated over a 3-year period. So it's basically turned in, ploughed in. Following year you put another legume or grass, turned in, ploughed in, and after 3 years then we plant that ground again. So that's what we call natural farming, and that allows our land to be sustainable. Can I see like what one looks like? Yeah, have a pull. There you go. That is as fresh as it can be. Pretty close to a first grade, I'd say a little bit small, but that is, straight from the site, right from the source. Wow. So we try and capture the carrot's nutrients within the golden hour life force. So within a matter of 2 to 4 hours, the carrot's harvested in the pack house, hydro-cooled, and on the same day sent to market. For the juices, it's 4 hours after harvest, and we're ready to go with our fresh carrot juice. We're the first vegetable farmer to bring it into South Africa, and what it does is it reduces the temperature of the carrots to 2 degrees. That increases the shelf life from 8 days to 8 weeks if you don't break the cold chain. What we have is the juice goes through something we call the hole in the wall. Now the hole in the wall is fresh carrots going on a conveyor belt, and that starts the process. So the carrots are as fresh as can be when we have the juice. I want to see the pack house. Can you show me that? Of course, follow me. Thank you. So this is where the carrots are prepared for the market. So this is what we would say is a second grade carrot. Second grade, but it's so big. But if you feel that, how cold that carrot is, Wow. that's gone through the hydro-cooling process, and you don't get sweeter than that. That was harvested a couple of hours ago. Marley, I want to show you what I live and breathe on a daily basis. This is probably my first love, is making carrot juice, selling the carrot juice. So this is all custom built. There's nothing that you see here that isn't custom built, particularly for what we do, and you won't find it anywhere on the market. So what we have here is we'll have bins of carrots, and it's fresh produce that goes into this tipper. Then the juice goes up a conveyor belt, and it comes into the chopper. Now, another important part of what we do that I'm incredibly proud of, because I'm very almost a greenie, if you could say, is our decanter. So what you have is obviously quite a lot of pulp after the juice is extracted. The pulp is sent through, and this is the only non-custom built part of the facility which draws pulp through to the biogas facility. The biogas facility essentially allows the facility to be, our juice factory, to be run by green energy. So that facilitates the whole building? So it does. We're not at 100% efficiency yet, but when we're at full production capacity, we'll be able to run this as well as the pack house. What we have here is the lab. So this is our in-house lab.
we're dealing in a low acid product. Low acid products are subject to botulism. You have to be as, focused on ensuring that the product is good to go to market. This is the final line. What we have here is where the product is prepped for market. Going through here, it's all mechanically boxed, set on a pallet, and ready for market. Before you leave, I'd like you to have a taste of my favorite variant. This is the carrot and ginger. Sure. If you have a look at that, that means it's incredibly high in beta-carotene. Have a sip. The ginger's potent, and that's why I like it. It looks more orange than orange. No, absolutely. This is great. Fantastic. So that's my favorite one. Great for immune system. Now you're off to see my boss. Thanks so much, Molly. Thank you for your time. Thank you for your time. Okay, cheers. Cheers. Vito, Hi, Molly. Welcome. thank you very much. I'm happy to be here. Please come in. Thank you. How did you, out of the whole vegetable family, decide that the carrot is the one? We decided on carrots because of the fact that it's what grows in our area. So we began to gradually drop other lines and focus mainly on carrots. Then, of course, what you also did within the paradigm of food security was to reduce waste. As soon as you start fiddling with prices, that's when you get food wastage. The other aspect is that you can sometimes take very good food, like our carrots, for example. So then the idea to then move into a product like a fresh carrot juice, and it gives quality food at a reduced input cost. What would you say to new guys who are sitting and dreaming and wondering, where do I start? Your biggest enemy is yourself. If you believe you can't do it without somebody's help, or you're owed something, then after 30 years, you'd be still waiting for that thing to happen, because until that's happened, I can do nothing. But when you accept the fact that this is the reality that I confront, and if I want to be a farmer, then I have to lift myself up by my bootstraps. The key to your success is within yourself, not within those around you who owe you something. Vito, thanks for having me. Thanks for the inspiration. Pleasure, Molly. It was lovely having you here. Thank you. Hy het 'n paar belangrike dinge hier gesê. Om so 'n groot fabriek te hardloop, beteken dit jou produksie moet konstant gewees. Elke dag moet jy kan produseer, want jy het 'n mark wat jy 'n verantwoordelikheid teenoor het. Die ander ding is wat ook belangrik is dat jy moet geld maak uit jou besigheid om dit te kan investeer in jou besigheid. Kwaliteit is nie onderhandelbaar nie. Jy moet konstant kan produseer dieselfde kwaliteit. En dis wat hy nou gedoen het met daai wat die wortels so vinnig afkom, met die bedoeling om daai sappigheid en daai kraakvarsheid te behou. Vir hierdie ouens om hulle onderskei van 'n kommersiële boer is om in hierdie rigting te gaan. En om, soos Philip sê, om volhoubaar te boer, moet 'n mens kyk dat jou grond gesond is. Mense kla maklik, produsente, daar's genoeg om oor te kla as jy wil kla, maar hulle het pleks van sak as dit hulle het 'n probleem gehad met die oorskot wortels en hulle het 'n plan gemaak. Philip, jy het 'n nuwe rol hierdie seisoen. Vertel ons meer. Ons gaan besoek hierdie seisoen nuwe verskaffers om te kyk wat se bydrae hulle kan doen vir die landbouers en dan vir die eindverbruikers wat daar buite is, om seker te maak dat ons werk met die omgewing en laat ons dit op 'n veilige manier doen, dat ons nie die omgewing besoedel nie. So ons het die eerste fabriek wat ons besoek het was by Freddy Denner hulle by Rolfes Agri en dit was baie insiggewend geweest. Na die breek kyk ons daarna. By Rolfes Agri in Pretoria is hulle die heeltyd besig om vooruit te kyk vir die Suid-Afrikaanse boere en die produk wat hulle mag benodig. Philip loer so 'n bietjie in. Hallo Gerrit. Philip, gaan met jou? Ja, baie goed man. Gerrit, is goed. Vertel my 'n bietjie van Rolfes. Ons word besit deur die Rolfes groep wat gelys is op die JSE, Rolfes groep. Ja. En onderdivisie van hulle is dan nou ons, Rolfes Agri, en dan die ander onderdivisie wat ons het van hulle aan die landboukant is die Absolute Science, die analitiese laboratorium. Ons maak byvoegmiddels, vervaardig, formuleer byvoegmiddels, insekdoders, onkruiddoders, swamdoders en dan spesialiteitskunsmismengsels of anderste ook spesialiteitsblaarvoedingsmengsels. Maar kom ek gaan wys jou 'n bietjie rond hierso. Dankie. Hierso is een van die laboratoriums wat Absolute Science gebruik. Wat sal die waarde wees vir julle as 'n vervaardiger om 'n laboratorium te hê? Kyk, vir ons die groot voordeel daarvan om 'n laboratorium in groep te hê wat geakkrediteer is deur ISO 17025, Ja. is die feit dat hulle doen al ons analises vir ons roumateriale voor ons dit gebruik. Enigstens moet dit getoets word om te sien of dit op standaard is en dan ook alle produkte wat ons klaar geformuleer het in die fabriek
doen hulle dan analises om te sien of dit op standaard is volgens hoe ons dit geregistreer het. So hierdie is die laboratorium waar alles half begin, as ek dit so kan stel. Soos jy weet, ons het die area bestuurders wat in die veld oralste deur Suid-Afrika is. En as hulle kom met 'n idee of 'n probleem identifiseer ergens in 'n sekere gebied, dan ons begin met verskillende kalsium speel met ons 2 chemikuste wat ons het, en hulle ontwikkel 'n produk wat op die einde van die dag dan stabiel is, wat 2 jaar 'n raklewe het, wat ons dan later kan registreer en dan in die mark kan indruk sodat ons hom kan begin versprei daarso. Die groter bottels wat hier is, Gerrit, waarvoor is hulle? Hierdie is dis 'n retensiemonster soos ons dit noem, sodat indien daar enigsins in die toekoms totdat daai monster totaal en al uitverkoop is, word daai monster gestoor vir tot 'n minimum van 2 jaar in elk geval wat die wet vereis. So elke monster word gehou en indien daar enige probleem sou opduik dat iemand nie seker is nie, is dit die regte, is die kwaliteit reg of enigiets, kan ons enige tyd weer analiseer om seker te maak alles is op standaard. Hier is nou die fabriek. Wat ons het hier, so ons het in totaal in hierdie fabriek is die 33 verskillende units waarvan ons praat, wat verskillende formulasies kan ontwikkel. Alles hierso binne is net eenvoudig die swamdoders, blaarvoedings en byvoegmiddels. So as 'n ou kyk na hierdie paklyn wat hierso staan, so ons het dis nuwe paklyne wat ons geïnstalleer het nou, en dit is eenvoudig om ons kapasiteit op te jaag. Ons het hier verskillende, soos ek gesê het, van die verskillende prosesse wat ons kan maak van 'n praat altyd van 'n soluble concentrate of 'n soluble liquid. So hang af van die tipe produk wat ons maak, bepaal ons waar ons dit gebruik ook of wat se plant ons dit gaan maak. So wat jy hierso doen is die roumateriaal wat jy kry is 'n sekere partikelgrootte. So dan sit jy hom hier binne in en jy maal eenvoudig daai grondstof totdat jy hom daai spesifieke partikelgrootte kry. Van hoe kleiner hy is, makliker word hy ook deur die plant opgeneem. So dit is die stoor waar alles dan verskeep word van hier af. Een van die goed waarop ons onsself baie trots is dat ons enige plek in Suid-Afrika binne 48 uur produk kan lewer aan ons kliënte. En hoe dit werk is, ons het 'n verspreidingskontrakteurs wat ons gebruik, vervoerkontrakteurs, wat na sekere dele van die land toe ry of vervoer, en dan ook in die buiteland. En dit word alles van hier af verskeep dan ook. Nee, wat ek kan sien is julle is definitief geraad, want ons weet mos ons boere se behoeftes is mos, as wel dit gister al gehad het, so julle is definitief geraad om vinnig te reageer, dis great. Gerrit, dit was my ongelooflik lekker om by julle te wees. Philip, baie dankie vir julle tyd. Die hele fokus vir ons op hierdie seisoen moet wees vir hoe ons migreer van 'n klein boer na 'n groot boer en hoe kan ons help? Wat dink jy? Van ons kant en Rolfes Agri se kant is dit so belangrik dat 'n mens veral vir hierdie klein boere hulle probleme reg identifiseer, sodat 'n mens op die einde van die dag by innoverende produkontwikkeling kan uitkom om ook hulle probleme aan te spreek en nie net vir die kommersiële ouens nie. So dit is baie belangrik. Ja, ek dink wat julle ook baie goed doen is as julle gebruik tegnologie om seker te maak dat die waarneming wat jy het is altyd maklik om te sê hoor as ek sien hierdie probleme, dit is dit. Maar heel waarskynlik is dit iets anderste en om tegnologie te gebruik en kundigheid om te gebruik om jou te help om die regte besluite te neem. Ja. Watse spesifieke tegnologie sien jy daar buite wat in die volgende 10, 20 jaar gaan gebeur? Ek dink wat baie belangrik is ons na die omgewing kyk en ons kyk na die klimaatsverandering, soos hulle noem global warming, is laat ons rig op produkontwikkeling wat spesifiek stresstoestande aanspreek in die bedryf wat ons mee sukkel. So ons fokus van R&D is baie gerig op stres wat jy ook in die insetsel gesien het. So ja, dit's baie belangrik dat ons navorsing so doen laat ons die bedryf doen julle ook navorsing op die aanwending kant? Aanwending kant. Eerstens produkontwikkeling en ook in die aanwending. Want aanwending is ongelooflik belangrik in terme van die fenologiese stadium van die gewas om sodoende dan die beste resultaat uit die produkte uit te kry. Dit moet vir die boer gerieflik wees. Jy kan 'n Rolls-Royce produk ontwikkel, maar die produk moet in die praktyk inpas. Hulle konsentreer nie net op permanente gewasse nie, maar soos byvoorbeeld 'n mielie wat onder ekstensiewe klimaatstoestande groei, is om ook 'n produk te probeer ontwikkel wat daar kan help om seker te maak dat ons 'n eenvormige opkoms het. Na die breek kyk Simonia na die eerste nisboer wat beoordeel gaan word. Die Valverde Eco Hotel is waar Simonia haarself bevind. Nie vir 'n massering of 'n wegbreek naweek nie, maar vir My Aquaponics. Die mense wat die hotel se vars voedsel verskaf.
Dis die tilapia, die Mozambikans. Wat word hulle gevoed? Simonia, die voordeel met hierdie tipe vis is dat hulle is omnivorous. Hulle sal beide groente en enigiets wat groen is eet. Ja. En ook proteïen. Moati, can we catch? Woo! That's it. Okay, wees nog net kalm. So die Mozambican, as jy kyk na hom, okay Moati. As jy kyk na die Mozambican, hy het dis nou 'n kleintjie, maar hulle is wat ons noem monbroeiers. So wanneer hulle broei, sal hulle al hulle babas terug in die mond insit en dan en so beskerm hulle dan hulle babas. Dis die Mozambican. Die ander ene, okay, kan ons net gou oopmaak. Nee, net rustig wees nou meneer. Sê, miskien om jou net 'n bietjie hier te wys. Ons noem hierdie 'n bioball, nê. Al jou bakterieë begin hierso. Jy het 'n goeie area waar jou bakterieë kan broei hierso. En jou bakterieë is baie nodig om al die visgemors amper te verwerk na nutrients toe. As ek dit so kan stel. Net om 'n idee te gee, so hier is jou blaarslaai. Ons koop hulle gewoonlik as seilinge. En hulle kom basies in 'n netpot. So dis jou netpot. Daar's geen media of enigiets wat jy hier binne kan gebruik nie. En dit sit jy maar net in die water in, nê. Hierdie stelsels noem jy dan dis deep water culture stelsels. Ja, so dis belangrik dat jy suurstof binne die water het. Nou as jy nie suurstof hier het nie, gaan jy wat ons noem root rot by jou plante kry. So dan aan die ander kant het jy bietjie verskillende stelsels wat jy hier gebruik. As jy hier kyk, jou water vloei, daai watervlak gaan begin styg. Wanneer jy 'n sekere punt bereik, nê. Hierdie is 'n belsyfon en hy begin dan 'n vakuum binnekant gebruik. Jy vul met water, maar dan moet jou water ook sak. Dit noem ons dan 'n flood and drain. So hy flood en dan drain. Nee. Hierdie is jou deep water culture. Hierdie is ook 'n baie so hierdie stelsel is baie verskillend van jou aquaponic stelsel. Dit kan jy kan iets soos hierdie bou by jou huis. Klein stelsels soos hierdie. So al wat jy nodig het hierso is jy 'n klein tank, né? Ja. Ons sit water hierin en ons sit 'n sekere nutriënt wat ons aan binnekant sit. Ons noem dit 'n hydroponic nutriënt, né? Jou water vloei hierdeur en daar's gaatjies aan by verskillende gedeeltes van hierdie verskillende plekke en jou water kom dan by jou nutrients uit. Wat is eintlik jou verwantskap met die lodge? Hulle het 'n belangstelling gehad om in aquaponics te gaan en toe nader hulle ons en sê hoor, kan ons kyk of ons 'n stelsel kan bou vir hulle. En met die onderhandelinge wat dan plaasgevind het hulle gevra, kan ons miskien 'n vennootskap aan die gang kry tussen hulle en ons. Ja. En al die groente wat ons daar produseer, word dan gebruik in die hotel, in hulle restaurant vir al hulle gaste, jy weet so. As ek so 'n stelsel by my huis wil begin, wat sou dit my die sak jaag? So ek meen, so 'n klein stelsel kan jy begin eksperimenteer vir R1,500. So dis hoe klein jy kan begin. En dan hoe lank voordat ek wins toon? Dit gaan meer van 'n hobby stelsel wees, jy weet. Is dit 'n wensgewende besigheid? Ek dink vir enigeen wat wil belê, jy gaan moet 'n toegang hê tot die mark. So as jy jou produk gaan verkoop byvoorbeeld aan die Johannesburg mark, gaan jy veel minder kry vir dit wat jy produseer. Maar as jy 'n kontrak kan kry byvoorbeeld by 'n Woolies of 'n Pick n Pay of 'n Spar, dan kan jy verseker wees dat jy gaan winsgewend wees. Baie dankie dat ek hier kon kuier. Plesier. Dankie Simonia, alles van die. Dankie selfde vir jou. So meneere, wat dink julle van hierdie? So die verhouding wat hulle het met die restaurant
Daar is 'n baie goeie besluit gewees om dit ten minste in plek te kry dat jy weet dat dit wat jy produseer, jy aftrek het en as daar nog goeie kommunikasie is tussen die restaurant en jou, weet jy ook wat om te produseer en hoeveel om te produseer, sodat jy nie onnodige verlies het nie. So dis netjies. Jy kan ook sien aan die gewasse wat hy produseer. Dis slaaie en daai dis baie spesifiek vir die mark wat hulle daar het. So ja, daar's baie potensiaal dink ek vir uitbreiding ook in terme van maar dit gaan 'n bietjie infrastruktuur en geld kos. Ja. Die ander gedeelte is ek sê dit's amper meer 'n stokperdjie. As jy dit op klein skaal wil doen, is goedkoop. Gaan dit nie vir jou 'n volwaardige inkomstestroom gee nie, maar tog anders moet jy begin. So ek dink veral vir kinders so goed wat wil daarom sien waar kom groente vandaan. Is dit 'n lekker beginmanier daar in jou tuin of in die huis om dit te probeer. So hierdie seisoen het ons 3 vrae wat ons gaan vra en elkeen tel uit 10 uit. So die eerste een is ekonomiese lewensvatbaarheid. Jy moet 'n inkomste kan genereer reg deur die jaar en daarvan 'n lewe kan maak. So dit gaan daaroor hoe jy jou winsgewendheid van jou boerdery en dan moet genoeg deursit wees sodat daar 'n redelike groot winsgewendheid wees sodat jy ook verder kan gaan jou besigheid te kan groei. Dit moenie net wees dat jy elke keer al jou geld opgebruik nie. Corneille, die tweede een, uitvoering en implementering. Hoe sien jy daardie gedeelte van die vraag? Ek gaan punt gee volgens die persoon wat ons nou na gekyk het, maar ek hou ook in die agterkop gedagte die publiek wat kyk, is dit vir hulle sal hulle dit maklik kan implementeer daar by die huis of waar kan hulle probeer. So dit gaan net is dit 'n maklike stelsel. Jy kan nie help om daai angle te gooi nie. Ja. Dit is in jou hart. Ja. En die derde een is nou die potensiaal vir groei. Hulle het die nou my, weet as ek wat ek nou in Cecil verstaan het, so daai die basis is gelê, so daar kan net groei. So nou vra ons die vraag, het hulle die kapitaal? Is daar die infrastruktuur in terme van het hulle ruimte vir nog tonnels? Ek dink persoonlik daar's kans vir groei hierso. So die eerste vraag, ekonomiese lewensvatbaarheid. En tweedens die uitvoering en implementering en derdens asseblief kyk oor die potensiële groei. Freddy, wys vir asseblief jou punte en vertel ons bietjie oor hoekom jy dit gesê het. OK, dis basies hoe ek het 'n 6 geskoor vir die ekonomiese lewensvatbaarheid, maar ek dink daar's baie potensiaal vir uitbreiding. Wat die uitvoerbaarheid betref, is ek bietjie bekommerd. Dis hoekom ek hom net gemiddeld geskoor het op 5. Daar's 'n paar goed oor sanitasie wat ek dink hulle op kan verbeter. Potensiële groei, ja, daar is potensiële groei. Dit hang nou net af in terme van hoeveel ander markte kan hy nog ontlont of kry in die proses. Vir my by die ekonomiese lewensvatbaarheid, jy kan sien dat dit nie sy enigste bron van inkomste is nie, wat my duidelik wees, jy kan nie daar voltydse lewe van maak nie. Die tweede ene rondom, daar is definitief vir my in die stelsel wat ons daar gesien het, goed is wat ons kan beter doen, om seker te maak sy produksie kan verbeter. En dan die laaste ene, die potensiaal vir groei. Definitief, dit wat hy doen in die rigting wat hy gekies het om na die restaurant toe te gaan. Hy kan dit uitbrei om in die Middelsdorp area is daar redelike groot potensiaal. Maar wat hy ook gesê het, is belangrik. Hy moet sy produksie verbeter sodat hy meer geld kan genereer om seker te maak hy kan 'n mark penetreer. Dis 'n diererige konsep en ek het dalk dit verkeerd verstaan, maar ek het vir my geklink of hy slegs aan hierdie restaurant kan lewer. Ek gedink sy groei of potensiaal vir groei is redelik beperk. Ek weet as jy meer inligting het van hoe lyk die omgewing, gaan dit dalk moontlikhede wees, maar ek dink sy skaal is redelik beperk vir wat ek daar gesien het, kostegewys, spasiegewys en die mark kan weer gelewer het. Dit is 48 uit 90 uit. My Aquaponics, nommer 1 op die lys op hierdie stadium. Freddy, dankie aan jou tyd en dit was regtig 'n voorreg om jou te ontmoet. En ons sien julle volgende week. Baie dankie. Volgende keer besoek Mali die Rika Meats varkboerdery. Philip loer in by die wêreldklas Syngenta in Brits. En Chris kuier by die Bushkatees boomboerdery.